Daar's hy, Hugo. Hallo Jan. Waarmee is jy besig? Alright, so is lekker warm hier aan Kemp. Ek dink vandag gaan seker amper 40 grade slaan. So vir batterye om vinnig te charge, moet hulle afgekoel word. Jy weet, so as jy hulle in water charge, hierdie batterye is full IP67 waterproof batterye. En ons het hier so hulle waterbak of die charging tank. Jy weet, so jou twee generators is 'n GC4000 Plus. Hulle is ingeplak hierso. Elektriese start petrol generator. So al wat jy basies doen, is jy sit jou battery in die waterbad in. Om hom nou koel te hou. Ek sien jy het ys ook nou hier ingegooi. Dis nou al gesmelt. En jy weet, dis ook om ook die P100 Pro met twee batterye kom, want hy het 'n groter oppervlakte om die batterye af te koel. Jy weet, so dit gaan alles oor efficiency. Want kyk, as jy eers spuit, wil jy nie stop langs die land nie. Jy weet, so okay, so jy sit die battery aan. En daar druk jy die ene aan. En al wat jy dan doen, is jy sit jou Jenny hierso aan en dan sal hy self start en En hy charge. Daar's hy.